ons met die engelen sam aan midden kom verheer. Bring hulde aan sy heilige naam en bron om. Wil ek julle groet volgend in hierdie wonderlijke naam. Ek wil julle groet in die naam van God, die Vader wat op die troon sit. Ek wil julle groet in die naam van Jesus, die Seun van God, wat aan sy regterhand op die troon sit. En ek groet in die naam van die Gees van God. Die Gees van God, wat ons hierdie God, Vader en Seun aanbid op die troon. Op die troon. Kom ons bid saam. Ons buig voor U, ons God op die troon. U wat is, wat U is, omdat U God is. Ons aanbid U Jesus, wat aan die rechterhand van God op die troon sit. U is aangestel bo alle magte en alle autoriteite. Jesus, U is die koning van die konings. U het vir ons kom wys. En die Heilige Gees doen U dit nog steeds, dat U Gees saam met ons Gees getuig, dat ons kinders van God is. Dankie dat ons nie U kinders word nie, maar dat ons aanvaar wat U Jesus vir ons kom doen het, as kinders van God. Dankie Jesus dat U ons vrygemaak het van sonde. Vrygemaak het van slavernij. Sodat ons vanoggend kan sê, ek is waarlik vry. Jesus, ons as die kerk glo dat U weer terugkom. Ons glo dit. Ons sien uit daarna. As ons saam met die engele rondom U troon gaan staan. Dat U die boekrol gaan oopmaak en dat ons ons naam as U kinders sal hoor. Gees van God, ons is nou hier by mekaar om te kom hoor wat U deur die woord vir ons elkeen kom sê. In Jesus se naam. Amen. Nou Handelinge 7 wat ons nou gaan lees, een versie, gaan dit oor 'n baie wonderlike gebeurtenis, 'n baie slegte gebeurtenis, maar 'n wonderlike gebeurtenis. Stefanus is dan die sogenaamde eerste martelaar. En jy weet, Stefanus is 'n mooi naam, want Griekse naam, Stefanos, beteken kroon. 'N kroon, Stefanos. En hierdie Stefanus is dan sogenaamde eerste martelaar. En ek gaan vir u lees wat het gebeur met hom voor die troon. Handelinge 7 vers 56. En Stefanus in sy laaste oomblikke voor hy gesterf het, sê hy, kyk, het hy gesê, ek sien die hemel geopen en die Seun van die mens, of die Seun wat mens geword het, aan die regterhand van God staan. Ongelooflik dat Jesus op daai oomblik, toe Stefanus vir sy geloof sterf, het Jesus nie op die troon gesit nie. Hy het opgestaan, gesê, mooi so, goeie en getroue dienskneg. Ek wonder of, as ek gaan sterf, of jy gaan sterf eendag,
of Jezus dit ook gaan doen, zal opstaan. Want jy staan op, ik weet niet in die hele tyd nie, as die skoolhoof in jou klaskamer ingestap het, het ons kinders opgestaan, doen nie meer vandag nie. Jy staan op vir iemand, wat jy respect voor het. Stefanus het het beleef, sy laaste oomblikke, op aarde. Op die troon, voor die troon, voor die troon. Stefanus roep uit, Handelinge 7 vers 56, roep hy uit, ek sien die hemel geopen, hier, hou dit hier so vas, ek sien die hemel geopen, en die seun wat mens geword het, aan die regterhand van God. Het is nie vir my nodig om volgende dit te sê wat ek nou gaan sê nie, ons leef op die oomblik in ongelooflike slegte donker tye, letterlijk en, figuurlijk. Mense is bezig om hoop te verloor. Jy wat nou na my luister, hier in die kerk en nou daar. Jy is miskien nou op 'n plek waar jy hoop verloor het. Die hemel het vir jou toegegaan. Want as jy nie hoop het nie, gaan die hemel vir jou toe. Dat baie dinge een rol gespeel. Van COVID af, beerdkrag, al die goed, het mense by 'n plek uitgebring, waar die hemel vir hulle toe gegaan het. Hulle voel dit, hulle ervaar dit, en daarom is het so belangrik dat ons as kerk, en ons as predikers, vir mense die goeie boodskap sal verkondig, wat mense weer hoop sal gee. U gaan nie, niemand gaan hoop kry in die wêreld nie. Nergens nie. Ons leef in 'n hopelose wêreld. Maar die goeie boodskap bring vir ons hoop. Ek dink die mense het nog ooit in alle tye so nodig gehad om hierdie boodskap te hoor nie. En daarom noem ons onsself baken van hoop. Maar jy sien, my boetie, my sussie, as ons hier kom, en hier die evangelie word verkondig, en jy sit hier, en nou wat jy na my luister, dan wil ek vir jou sê, as hierdie goeie boodskap verkondig word, en jy dit hoor en ervaar, hoor nou, gaan die hemel vir jou oop. Die hemel gaan vir jou oop. Hoor wat ek nou sê. Wie weet jy wat is vrees? Vrees is wanneer jy begin glo in die omstandighede. Vrees breek aan wanneer jy begin glo in die omstandighede. Dan verloor jy hoop in die plek daarvan kom maar vrees. Ek gaan oor 'n paar goed praat. Kom ons begin by die regte plek, kom ons begin by die troon. Openbaring 4 is Johannes op Patmos. En wat gebeur met Johannes? Hy is die oudste apostel wat oorgebly het. Hy sit daar in 'n grot, Patmos. En dan sê, is dit 'n wonderlike ding waar daar staan, die hemel het vir Johannes oopgegaan en hy het God op die troon gesien. Die hele boek Openbaring is eintlik God het vir Johannes die hemel oopgemaak. En hy praat oor goed wat hy gesien, en daarom is daar so baie goed wat die mense nie verstaan nie, want Johannes het nie verstaan nie. Hy praat van drake, en hy praat van perre, en hy praat van, maar weet jy wat? Dis die beelde wat hy sien, en elke beeld het 'n boodskap vir die toekoms, vir jou lewe. Ons as kinders van God leef voor die troon. En daarom het ek vir jou gesê, Stefanus is in die slegste oomblik van sy lewe. Hy staan daar en hulle gooi om 'n klip en hy het sy knie gaan val en hulle het om sy met die klippe doodgegooi. Dit is die slegste oomblik. En jy wat na my luister, ek wil dit nou persoonlik maak. Ek wil jou in die plek van Stefanus sit. Ek gaan jou in die plek sit van al die persone waaroor gaan praat. En in die plek van Stefanus, wat sou jy gedoen het?
Hoe sou jy dit hanteer het? En daar is sulke tye in ons lewens. Ons word nie met klippe gegooi nie, maar ons word met verwyte gegooi. Ons word met kinderstories gegooi. Ons word met slegte huwelike. Ons word met slegte gesondheid. Daar is soveel goed wat 'n mens slaan. Dit is soos klippe wat op jou reën. Wat doen jy? Wat het Stefanus gedoen? Hy het opgekyk. Hy het opgekyk en die hemel gaan oop. En hy sien Jesus aan die regterhand van God opstaan. En Stefanus sterf nie op 'n laagtepunt nie. Hy sterf op 'n hoogtepunt. Want hy het gesterf voor die troon. Dit was mense wat sterf met niks. In 'n nagduisternis. Ek sal nooit vergeet, ek is in 'n hospitaal. Daar was 'n man gewees wat ek geken het. Hy was 'n godlonaar. Ek het met hom baie keer gepraat, het gesê, man, julle stories. Ek glo niks wat julle sê as predikante nie. En toe hy in die hospitaal sterf, toe sê hulle, dominee, hy skreeu. Hy roep. En toe ek daar kom, in sy kamer, toe skreeu hy aanhoudend, dis donker, dis donker, dis donker. Hy het so gesterf. O, oh, my boete, my sussie. Ek wens, ek kan sê, ons allemaal gaan onder goeie omstandighede sterf. En ek kan het sê, as predikant na 40 jaar, en ek wil nie meer mooi luister, die dood is nooit mooi nie. Gelovig of ongelovig, dis een moeilike oomblik. Jy neem afskeid van alles en allemaal. Is een donker oomblik. Maar wanneer jy voor die troon lewe, dan word daar die donker oomblik lig. Jy sien die troon. Dit verander nie jou omstandighede nie. Maar dit verander jou. Ook eens luister na my. Dit verander jou. Wat word Stefanus? Hy word Jesus. Want hy sê dieselfde woord wat Jesus in die kruis uitgeroep het. Vergeef hulle. Want hulle weet nie wat hulle doen nie. Stefanus. Voor die troon. Die tweede gaan oor omstandighede. En ek wil vir Job aanhaal. Job in die boek Job, is seker een van die persone in die Bybel wat beskryf word as die ou wat die moeilikste omstandighede gehad het wat mens seker kan hê. Job. Job het alles verloor. En as van julle wat nou na my luister, en ek wil vir jou sê, Job, jy het alles verloor. Jy het jou werk verloor. Jy het miskien jou vrou verloor, jy het jou kinders verloor, jy het soveel goed verloor. Jy sit op 'n ashoop op hierdie oomblik. Job sit op 'n ashoop. Job 19 vers 25, sit Job op 'n ashoop. Sy vrou sê vir hom, vloek God, want daar is nie 'n God nie. En in hierdie moeilike ashoop omstandigheid van Job, sê Job, ek weet, my verlosser leef. Jy gaan sien, die omstandighede het Job nie God laat vloek nie. Job se omstandighede het hom 'n getuienis laat word. Ek weet, my verlosser leef. Jy wat na my luister, Job, jy in die omstandighede waar jy nou sit, wat sê jy? Vloek jy God of getuig jy van God? In die einde van Job se lewe, Job 42 vers 5, eindig Job se lewe met 'n getuienis. Hy sê, van hoor sê het ek van u gehoor, maar nou het ek u van aangesig tot aangesig gesien. Weet jy die wonderlike ding? Die wonderlike ding vir kinders van God, in die moeilikste omstandighede, en ek wil hê jy moet dit hoor vanoggend, want daar is 'n leen wat so lank verkondig is. Kinders van die Here het 'n assuransiepolis teen moeilikhede. Hulle het 'n assuransiepolis teen enige gevare en moeilikhede. Dis 'n leen. Dis 'n leen. Ons leef in dieselfde wêreld. Ons verloor ook ons kinders, verloor ons werk, verloor ons gesondheid. Maar ons te getuienis. My verlosser leef. Ek het 'n getuienis. Ek het gehoor van hom, maar nou het ek hom gesien.
Ek het God gesien. En Job eindig, dat Job nie meer vastkijkt en sê, vir slechte omstandighede nie, daar staan, en Job het een oorvloed gehad. Job sterf, nie op een ashoop nie. Hy sterf met getuienis voor God. Hoor wat ek sê, voor die troon, en die moeilikste omstandighede, kan jy jou getuienis bou. En dan wil ek vir u sê, in die moeilikste omstandighede in jou lewe is God teenwoordig. Hoor nou wat ek sê, dat is mense wat by die slechte plekke kom, en jy weet nou, jy luister, jy kom op een slechte plek in jou lewe, ek was daar, jylle weet het, en ek was daar, dat op die oomblik het ek gevoel, maar waar is jy God? Hoe kan jy? Hoor wat ek nou sê. Wie wat is hel? Hel is om sonder God te wees. Sonder God te wees. Nou as mense wat na my luister, hulle lewe op die oomblik in die hel. Hulle ervaar God nie. Hulle beleef God nie. En hoor nou, God, nee, jy moet mooi luister, God is nooit die oorsaak van slechte goed wat in jou leven gebeur nie. Nooit. Nooit. As jy nie wat met jou gebeur het, of wat nou met jou gebeur kan sê, God is liefde nie, dan is dit wat nou met jou gebeur nie, God nie. Want God is liefde. God kan nooit verander nie. Maar waarom gebeur hierdie goed? Hierdie goed gebeur in een wereld van ons leven, omdat die meeste mense sonder God leven. En wie het gebeur mense sonder God? Hulle veroorsaak hel. Ons huidige regering, ons mense vandag skreeu in die parlement, maak dood. Hoekom? Sonder God. Geen mens met God sal dit ooit sê nie. En Godse teenwoordigheid. O, weet jy, ou Paulus sê, in Romeine 8 vers 31 sê, hy sê, niks kan my skei van die liefde van God nie. Nie siekte nie, nie dood nie, nie teleurstellings nie, niks kan my skei van die liefde van God nie. En ek wil dit net vir jou sê, my boetie, my sissie, my geliefde, moet nie toelaat dat jy op 'n plek in jou lewe kom, wat jy nie meer die teenwoordigheid van God ervaar nie. Want daar die oomblik is hel, en luister mooi na my, Jesus het het beleef. Hy roep aan die kruis, my God, waarom het jy my verlaat? Op daar die oomblik beleef Jesus hel. Ter helle neergedaal, beteken nie, aan die kruis het Jesus hel beleef. Teenwoordigheid van God, laat in die moeilikste omstandighede die hemel vir my oorbly. Die hemel gaan nie toe nie, niks kan my skyn nie, van die hemel bly oop. God is altyd daar, in jou moeilikste omstandighede. David sê, al gaan ek dier die doodskare wee, ek sal nie onheil vrees nie, want u is met my, u hande is ek veilig. Hoor nou, God is nie die oorsaak van slechte omstandighede nie, maar God is in die slechtste omstandighede by jou. Hy is by jou. Die drie vriende van Daniel was in die vuur. God het die vuur nie weggeneem nie, maar hy was in die vuur saam met hulle, want daar was een vierde man saam met die vuur. God is altyd daar, en daarom bly sy hemel vir jou oop. Wat is die omstandighede ook al? Die voorlaaste is, weet jy wat? Die hemel gaan oop, wanneer jy in jou moeilikste omstandighede een getuienis het. Een getuienis het,
Ons het Handelinge 4 gelees. Petrus, wat een paar dagen van tevore gesê, ek sweer, ek ken Jesus nie. Hy staan voor die Sanhedrin, die synode van die tyd. Hulle sê vir hom, ons gaan jou tronk toe in die tronk gooi, as jy weer oor Jesus praat. En hierdie Petrus, sê ek kan nie swyg oor wat ek gesien en gehoor het nie. En die hemel gaan oop. Die hemel gaan vir hom oop. Ek kan nie swyg wat ek gesien en gehoor het nie. En daarom wil ek vir jou sê, hierdie kers wat ons aangesteek het, is een kers van een kerk voor die troon. En voor die troon sien en belei ons altyd Jesus op die troon. Hy is die koning van die konings. Jesus moet nie een oorwinning behaal nie, hy het die oorwinning behaal. Hy het die dood oorwin, hy het die hel oorwin, hy het sonde oorwin. En daarom kan ek voor hom buig met die getuienis. Ek weet, my verlosser leef. Ek weet, my verlosser leef. Die laaste, en ek wil eindig daarmee, is met Jesus. Hoor mooi. Dit is so belangrijk om te eindig met Jesus. Jesus staan aan Efesiërs 1, het gesterf, hy het opgestaan, en het gaan sit aan die rechterhand van God. Maar hoor wat sê Efesiërs verder, toe hy op die troon gaan sit het, het hy ons saam met hom in geloof, laat sit saam met hom. Waar is ek en jy op die oomblik? Ek en jy is in die oomblik saam met Jesus op die troon. Want ons heers saam met hom. En ons kan uitstap in die wereld. En hierdie wereld gaan moeiliker en moeiliker word. Dit staan, Jesus sê in hierdie wereld gaan julle dit moeilik hê. Het hy dit nie gesê nie? Hy het dit gesê. En openbaring staan daar van Armageddon, daar word gepraat van ongelooflike, die antichrist gaan regeer, dit staan in openbaring, ons hoef nie te twyfel nie, ons weet nie, ons weet wat gaan gebeur, daar gaan die tyd kom waar die antichrist gaan regeer, en hulle gaan hierdie wereld hel maak, het staan daar, maar weet jy wat, in hierdie moeilike tye, gaan mense staande bly, want Jesus sit op die troon, hy sit op die troon van my lewe, ek lewe voor sy troon, en daarom wil ek vanoggend vir jy kom sê, ek kom nie met een goedkoop boodskap hiervan, moet nie bekommerd wees nie, julle kinders van die Here, dit sal goed gaan met julle, ons bid dit natuurlijk, ons hoop dit natuurlijk, dit maak ons geloof prakties, ek klim in my kar en ek glo ek gaan veilig by die huis kom, ek glo, dat ek gaan gezond bly, is dit nie waar nie, maar wanneer dit nie gebeur nie, wanneer ek ook kanker kry, ek was by die plek gewees, toe die dokter my terugroep, ek was hier so in Roosendal, ek was predikant en welkom, ek het nog daar gestaan by my waterput, en my dokter bel my, en ek sê, ek het gegaan vir toetsen, en hy sê vir my, doe my andere, ek sê ja, hy sê, ek wil net met so gauw as moontlik by my kom, toe ek daar kom, sê vir my, jy het kanker, jy moet gaan vir bestraling, ek gaan nie snij nie, en weet jy, ek het geglo, ek was een jong man, ek praat nou van 30 jaar, 40, 35 jaar gelede, jy het kanker, hoekom? Was een gelovige dokter, hy sê vir my, noem jy André, jy gaan die kanker oorwin, want jy het nog baie om vir God te doen, en ek is die instrument, wat met jy die pad sal loop, en ek is koon, hoekom, die hemel het nie my toegegaan nie, een dokter het my gehelp, om my te sê, die hemel is nie toe nie, hy is oop, die geneesheer sit aan die rechterhand van God, glo dit, aanvaard dit, leef dit, en ek dank die Here, dat ek oor die 30 jaar nog gespaar is. Waar is jy op die oomblik in jou leven? Waar is jy op die oomblik, in hierdie oomblik in jou leven? Ek het vir jou paar mense gewys waar hulle was,
Stefanus is met klippe doodgegooi. Dis waar hy was. Maar hy gesê, ek sien die hemel oop. En Jesus in die regterhand van God sit. Ek kan jou sê waar Job was. Een man van God. Job 1 staan daar, hy was een man van God. Daar was niemand soos Job nie. God, Satan het met God gepraat, en toe sê God vir hom, waar was jy? Hy sê, ek het oral, hy sê, jy Job uit, by Job uitgekom? Daar is geen man op aarde soos Job nie. Wie waar was Job gewees? Paas hoop. Alles verloor. Maar die hemel het nie toegegaan nie. Hy het gesê, ek weet my verlosser leef. Ek jy sê waar Petrus gestaan het, hy het op die drempel gestaan van 'n tronk, omdat hy getuig het van Jesus, maar sy getuienis het die hemel vir hom oopgehou. Ek sal nie swyg nie, ek sal nie swyg nie. Paulus sê niks aan my kan skei van die liefde nie, en Paulus was meer in die tronk, as wat hy buiten in die tronk was. Hy skryf 3/4 van die Nuwe Testament, maar sy omstandighede was verskriklik. Maar hy het altyd geweet, niks gaan hom skei van die liefde van Christus nie. Ek jy gesê, was Jesus. Jesus aan die kruis uitgeroep, my God, waarom my verlaat? Maar hy het die dood uit opgestaan. Hy het gesit in die rechterhand van sy pa, waar hy nou sit, en ons saam met hom, om te heers vir ewig. Amen. Here, ek dank u vir hierdie woord. Amen. Ek wil afgaan ondertoe, en voor ons die liefdegawe opneem, wil ek graag gaan kniel voor die troon. En wil ek graag hierdie gebed bid, wat in die liedboek opgeskrywe staan, lied 171, en ek wil voor hierdie troon gaan kniel, en hierdie gebed vir jou bid, en ek hoop jy kan het saam met my bid, want dit is wat die kerk bid voor die troon. Die omstandighede gaan moeilik wees, nie altyd nie, tydjie gaan baie goed met ons, maar jy sien, dit gaan vir my daar oor, dat as het goed gaan met ons, dan is die hemel vir ons oop, maar dit gaan juist oor die slechte tye, dan moet ons juist glo, die hemel is oop, God op die troon, en jou leven is in sy hande, en in sy hande is jy veilig. Ek wil die kniel voor die troon, en wil ek graag hierdie gebed bid, Heilig, heilig, heilig is die Heer. Engele in die hemel buig voor hom neer. Here, hoor my gebed. Hoor my gebed. En aan u, my Vader, al wil ek al my hulde bring. Heilig, heilig, heilig is die Heer. Wie kan hom op aarde ooit na waarde eer? Nogtans sal ek jubel, sing ek weer en weer. Heilig, heilig, heilig is die Heer. Amen. Ek wil julle seën. God op die troon seën jou. Jesus op die troon gee jou vrede, en die Gees van God laat jou elke dag voor die troon lewe. Amen.